ena uh, prys die naam van die Here. Nou vanaand gaan ons bietjie aan. Ek wil hê ons gaan as jy jou Bybel het, ehm um, jy moet julle Bybel kry, maak hom vir my oop daaroor so, in Spreuke hoofstuk 26. Spreuke hoofstuk 26. Nou ek wil net vir julle gesê terwyl jy julle Bybel skry dat prys die Here. Julle kan hoor ons klank is lekker, duidelik. Dit is baie uh in your face, baie baie awesome. Ek sê baie dankie weer eens vir die Here wat ons gehelp het om ehm um, reg te kom met die klank om die regte toerusting te kry om um, om ons uitsendings te kan doen prys die naam van die Here ek is so dankbaar vir die Here dat hy vir ons 'n weg gemaak het in die lockdown waar ons die regte toerusting kon kry om ons te help met ons uitsendings prys die naam van die Here en uh, ja soos wat ek ook gister gesê het vanaand gaan ons ook ons kerk se live se so, se so dienste um elke sonoggend ook livestream as die lockdown nou weer verby is prys die Here ons is baie opgewonde daaroor maar ok as jy jou Bybel het vanaand gaan ons aan en ons praat oor dwaasheid en sotheid Nou vanaand gaan ons aan waars ophou het en blyf met ons na die boek van Spreuke toe die die Spreke, die boek van Spreuke hoofstuk 26. En ons gaan nou twee gedeeltes daarso lees, een gedeelte in hoofstuk 26 en een gedeelte in hoofstuk 27. Spreuke 26 vers 11. Hoor wat sê die woord van die Here. Hy sê soos 'n hond wat na sy uitbraak sal teruggaan, is 'n dwaas wat sy sotheid weer ophal. Prys die naam van Here. Hoor mooi. So so 'n hond wat na sy braaksel teruggaan. Ek weet nie, dit gaan 'n bietjie, jy sal verstaan hoe wat doen 'n hond as 'n hond opgebring het elders na kan het maak dit weer skoon. Hy dis wat die Bybel hier gebruik. Hy sê so so 'n hond wat na sy uitbraaksel teruggaan, is 'n dwaas wat na sy sotheid weer ophal. Hy sê 'n 'n persoon wat weer sy sotheid weer gaan ophal, wat daarin bly. Um dit is so 'n hond wat teruggaan na sy braaksa toe. Nou sluit uh, hoofstuk 27 vers 22, hoor wat sê die woord van die Here. Hy sê al stamp jy die sot in 'n stamblok tussen graankorrels met 'n stamper, sy sotheid sal nie van hom wyk nie. Hoor mooi. Al stamp jy die sot in 'n stamblok tussen die graankorrels, dit beteken al stamp, daai sot, daai daai dwaas, sy kop oor en oor en oor en oor. Dan sê hy daaroor so, Sy sotheid sal nie van hom wyk nie. Nou, nog 'n eienskap van 'n dwaase persoon is die feit dat 'n dwaase mens leer nie uit sy foute nie. Mense ons almal begaan foute. Ons almal doen partykeer iets verkeerd of ons doen alk stupid goed. Ek is baie skuldig aan, ek het al baie stupid goed in my lewe gedoen. En onthou nou wat ek gesê het gisteraand wat die definisie is van 'n dwaas en van 'n sot. Dit is letterlik uit die Grieksheid vertaal. Dis 'n stupid persoon. Hy's hy, is, hy is stupid. He's dumb on purpose. En 'n um, 'n dwaase mens leer nie uit sy foute nie. Nou ek het al baie foute in my lewe gemaak. Maar dan het ek geleer uit daardie foute uit om nie weer daardie foute te begaan nie. En dit is die doel wanneer ek en jy 'n fout begaan, moet ons leer uit daardie fout. Dit moet vir ons wysheid bring want want wanneer ons daardie fout begaan. Met daardie fout wat ons begaan het, ons dryf na wysheid toe. Dit moet vir ons wysheid gee dat ons nie weer daarin val nie. Maar hoor wat sê die Bybel. Is soos 'n hond wat as hy uitbraaks al teruggaan as 'n dwaas wat sy sotheid weer ophal. En al stamp jy die sot en sy sy sotheid sal nie van hom wyk nie. Beteken hy het leer nie uit sy fout nie. Hy sal 'n dwaasige persoon sal oor en oor en oor dieselfde fout begaan en hy sal nie daaruit leer nie. Hy sal dieselfde nonsens aanvang. Hy sal dieselfde dinge doen en hy sal nooit uit sy foute uitleer nie. 'n Dwase mens wandel volgens hulle eie begeertes. Hulle soek hulle eie begeertes. Hulle gee nie om oor ander mense se gevoelens nie. Hulle gee nie om oor hoe iemand of hulle iemand iemand anders sal seermaak of hulle iemand anders sal indoen nie, of hulle ander mense sal ten nagkom nie. 'n Dwase persoon is selfsugtig. Hy's vol van homself en dan maak hy dieselfde foute. Al doen hy dit oor en oor en oor. Hy sal nooit daaruit leer nie. Hy sal nog steeds bly in daardie varkhok, as ek dit so wil noem. Dis soos 'n hond wat na sy braaksel toe terugkeer. Hy sal aanhou en aanhou en aanhou daai selfde foute maak. En wanneer 'n persoon dit doen en hy leer nie uit sy foute uit nie. Dis 'n dwaas wat so optree. Dis 'n so wat so wat jy sal sê, dis 'n stupid persoon wat so sou optree om nie te leer uit jou foute uit nie. Want weet julle hoeveel keer kry ek dit en ek sê en dan gaan nou ek gaan nou 'n ding aanspreek hierso. Ehm um, en dis sou nie dit een aspek nie. Hierdie hierdie waaroor ek nou gepraat het dek 'n wye veld, nê. Maar byvoorbeeld Daar sal een 'n man of 'n vrou sal sal oorspel bedryf het. Of hulle sal mekaar verneuk het of iets. En wat gebeur? Dan sal hulle dit verragtig weer gaan doen. En hy sal dit weer hulle doen dit oor en oor en oor en hulle verwag maar net die ander party met die heeltyd. Hulle man nie, man. Dis 'n dwaas wat so maak. Hy leer nie uit sy foute uit nie. Die woord van die Here sê vir ons dis 'n dwaas. Hy leer nie uit sy hy's hy's stupid man. Nou, die volgende gedeelte wil ek hê gaan bly saam met my. Nasprekers. So ek wil vir julle sê ons moet uit ons foute uitleer. Spreuke hoofstuk 12. Wanneer ek en jy 'n fout begaan, wanneer ek en jy iets verkeerd gedoen het, moet ons daaruit leer. Dit moet ons dryf om om dinge as jy verkeerd gehandel het met jou finansies, as jy as jy 'n fout begaan het met besluite wat jy geneem het, moenie weer dwaas wees en daardie selde ding doen nie. Weet jy hoeveel mense het ek al gekry? Hy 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 dobbel al sy geld uit. Nou ek gaan binnekort so 'n boodskap doen oor dobbel want ek is ek, baie mense vra my nogal daaroor ook. Maar hy sal al sy geld gaan uit dobbel maand na maand, maand na maand sal hy al sy geld gaan uit dobbel. Dis 'n dwaas wat so maak. Hy leer nie uit sy foute uit nie. Dis 'n dwaasige mens. Mense wat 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 uh wat wat dwaas optree, wat nie leer uit daai foute uit nie. Spreuke 26 uh Spreuke 12, ekskuus. Spreuke hoofstuk 12 en ons gaan daarso lees in vers 23. Nou die woordjie skrander beteken 'n wyse persoon, né? Hoor as jy Spreuke 12 vers 23, 'n e skrander mens verberg sy kennis, maar die hart van die dwaase roep hulle sotheid uit. So let's say 'n sot is altyd luid, né? Nou, hy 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 sal hy sal optree voordat hy dink. Goed, hou nou daai punt. Spreuke 13 vers 16. Spreekere 13 vers 16 sê elke skrandere handel met kennis maar die dwaas strooi sotheid rond. Hoor nou mooi wat wat sê die woord van die Here. 'n Skrandere mens verberg sy kennis maar die hart van die dwaase roep hulle sotheid uit, uit. Die tweede punt is so hoe dit gaan oor die tong, dit gaan oor die mond. Die tweede punt is elke skrandere handel met kennis maar die dwaas strooi sotheid rond. Selle beginsel. Daar hy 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 saai sotheid, net sy mond nê. Kyk dan sê Spreuke 14 daarso in vers 8. Hy sê die wysheid van die skrandere is om sy weg te verstaan, maar die sotheid van die dwaase is bedrog. So wat sê hierdie gedeelte vir ons dat 'n dwaase mens maak nie seker van sy feite voordat hulle optree nie. 'n Dwaase persoon sal impulsief optree. 'n Dwaase persoon sal optree voordat hy sy saak deurdagtig deurdink het. Hulle saai verwarring. Hulle saai twis. Hy saai tweedrag. 'n Dwaase mens maak moilikheid oralste. Hy saai sotheid uit. Hy saai dwa, dwaasheid uit. Hy saai verwarring, hy saai twis. Hy maak moilikheid waar hy kom. Hy dink nie wat hy sê nie. Hy sal hy sal dinge sê en sonder om te dink. Dit is wat ek mos gisteraan gesê het. Ehm um, hulle sit die hulle sit hulle sit nie die prosesseer aan nie. Die die daar's 'n direkte konneksie van die van die mikrofoon af na die loudspeaker toe. Daar's nie 'n shortcut waar die prosesseer eers die klank prosesseer nie. Hy dink nie wat hy doen nie. Hy hy sal net impulsief optree. Hy sal net uh, hy sal net ehm um, hals oor kop in 'n situasie inbetrokke raak. Hy sal net moeilikheid maak waar hy gaan. Hy sal verwarring saai. Hy sal twee draai. Sa, weet jy, hy sal moeilikheid maak tussen tussen vriende. Hy sal hy sal loop en skinder, hy sal slegte stories versprei. Hy sal sy mond nie in toem kan hou nie. Dis wat die woord van die Here sê. Sy hart loop oor en waarvan die Bybel sê, waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. Sy sy mond loop oor en sy hart loop oor van sotheid en van dwaasheid. Hy is nie nugter van verstand nie. Hy sal nie hy sal nie 'n saak deur dink nie. Hy sal hy sal net impulsief optree. Hy sal nie logies redeneer nie. 'n Dwaas sal nie logies redeneer nie. Hy sal uit sy eie uh, impulsiewe naïwiteit sal hy optree. En daas wat Nepstosia, ja, daar's geen sif tussen die mond en die woorde en die amen. Dis absoluut die waarheid. Nou Spreuke 14 vers 24. Spreuke 14 vers 24 spreuke 14 vers 24 Die kroon van die wyse is hulle rykdom. Die sotheid van die dwaase bly sotheid. Nou mense, hierdie ek gaan dit weer vir julle lees. Die kroon van die wyse is hulle rykdom. Nou dit praat nie hierson ditwendig van geld nie. Hy sê die kroon van die wyse is rykdom. Bedoelende van wysheid is rykdom om wys te wees, om jou verstand te gebruik, om nugter te wees, om oopkop te wees, is rykdom. Hy gaan dan sê en die sotheid van die dwaase bly sotheid. Mense, jy moet besef dat alles wat ons doen in die lewe, alles is saai en maai. As jy met wysheid in 'n situasie gaan saai in elke aspek van jou lewe, as jy met wysheid gaan saai, sal jy met wysheid maai. Marjie gaan dwaasheid saai, gaan jy dwaasheid maai. Onthou net, vergelyk dit nou met 'n boer in 'n oesland. Daai boer gaan net oes wat hy geplant het. As hy mielies geplant het, gaan daar nie koring opkom nie. As hy koring geplant het, gaan daar nie boontjies opkom nie. As hy koring geplant het, gaan daar koring opkom. Wat jy saai, sal jy maai. Ek wil vir jou sê, wat jy saai in jou huwelik, sal jy maai. As jy dwaasheid saai in jou huwelik, sal jy dwaasheid my God het vir ons sy woord gegee en hy het gesê hierdie is my beginsels tussen man en vrou. Maar wat doen die wêreld? Hulle volg die wêreldse begeertes. Hulle volg hulle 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 volg dierlike begeertes en dit is dwaas om dit te doen want die woord van die Here sê die, die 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 dwaas sê in sy hart daar is nie 'n God nie. Die dwaas sê in sy hart alles is As jy raai, die dwaas volg sy eie kop waar God riglyne gestel het. As jy in jou huwelik gaan dwaasheid saai, gaan jy dwaasheid maai. As jy in besigheid gaan dwaasheid saai, gaan jy dwaasheid maai. As jy in jou in jou werkomstandighede, in jou familielewe, in in jou finansies, in alles as jy dwaas gaan optree, gaan jy dwaasheid maai. Hoeba gaan Erik vir mense sê, baie mense veral in die tyd soos wat ons nou leef. Ek glo met my hele hart die die Here gaan gaan mense in hierdie in wat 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 met wysheid opgetree het rondom hulle finansies, rondom hulle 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 beginsels van God se woord. Glo ek dat die Here gaan hulle deurdra en ek bid vir besighede, ek be, ek bid vir besigheidsmande, ek bid vir almal. Want weet jy wat? God het ook aan ons wysheid gegee en hy sê ook wees wys met met jou werk. As jy 'n goeie rentmeester vir die Here was, gaan die Here ek glo met my hele hart die Here sal jou deur hierdie epidemie dra. Hy sal want God se woord is getrou. As jy in hierdie in hierdie tydperk, weet jy wat is my nogal interessant in hierdie tydperk, né? Nou, Ehm um, ek kry nogal daagliks te doen en ek sê dit met baie respek en ehm um, julle moet my hart verstaan as ek dit sê, maar ek dink nie hierdie lockdown. Ek verstaan hoekom ons in lockdown is. Dit is om ons te beskerm en al die goed, maar ek dink nie sielkundig as ek aan sielkundig kan praat. Julle verstaan ons van sielkundig. 'n Sielkundig is dit nie goed eintlik vir mense hierdie lockdown nie, veral vir jong kinders. Ehm um, Dit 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 is nie goed nie want weet julle ek gaan veel eerlik waar sy ewe skielik is die normale weggevat en mense sit in 'n situasie en weet julle wat ons my nogal hartseer in hierdie tyd kom ek eintlik agter en ek hoor daagliks kryk mense dit te doen hoeveel mense het omdat hulle dwaasheid gesaai het in hulle huwelike in hulle verhoudings in hulle huishoudings in hulle alles nou pluk hulle die vrugte wanneer hulle nou in hierdie lockdown sit en hulle is nou geface met hierdie ding nou pluk hulle die vrugte van die dwaasheid wat hulle gesaai het en en dit is hartseer. En en maar wat sê die woord van die Here? Leer uit jou foute uit. Moenie dwaas optree nie. Moet nie weer gaan doen en doen dit nou reg. Tree nou reg op. En ehm um, leer dit. So alles in die lewe is saai en maai. Wat jy saai sal jy maai. As jy dwaasheid gaan saai gaan jy dwaasheid maai. En daarom sê die woord van die Here vir ons, ehm um, antwoord dit dwaas nie aan sy sotheid nie. Moet ook nie soos hy word nie. As jy laat sodat jy nie soos hy word nie. Moenie moenie moe dwaas optree nie. As jy wil wysheid hê rondom enigiets, rondom jou huwelik, rondom jou verhoudings, rondom jou finansies, rondom jou besigheid, rondom alles, gaan soek dit in die woord van die Here. Nou julle ken my, ek is nie 'n prosperity preacher nie. Um ek is glad nie, ek preek aan teenoor die prosperity preaching en hierdie gebeut. Maar wat ek vir jou probeer sê is daar's 'n daar's 'n hmm. ding wat ons noem die wet van saai en maai. En dit is nie net vir finansies nie. Dit gaan ook in jou eie lewe. Dit is ook in jou eie bestaan. Dit is in elke aspek van jou lewe saai en maai. Wat jy saai sal jy maai. As jy ongeregtigheid saai, gaan jy ongeregtigheid maai. As jy oneerlikheid saai, gaan jy oneerlikheid maai. Daar gaan een of ander tyd die die Bybel sê vir ons jou sonde gaan jou inhaal. En dit is net dwaas om so op te tree. En weet jy, ek dink nie mense besef hoekom die Here waarsku oor dwaasheid nie. Baie kere as ons nou praat oor dwaasheid, sal mense dink ons val nou mense aan en goeders dit is glad nie die woord van die Here waarsku ons teen dwaasheid en hy waarsku ons teen sonde om ons te beskerm Maar mense het 'n hele wanpersepsie van geloof. Hulle het 'n wanpersepsie van Christendom. Hulle het 'n wanpersepsie van geloof. En hoekom die Bybel dit sê? Baie mense hier onder uh, is onder hierdie indruk as ons preek uh, lewe heilig, moenie moenie in die sonde wandel nie, moenie hierdie goeders doen nie. Ag, hulle is ou, oh, hulle is van spoilers, hulle is hulle is net boring. Nee, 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 nee. Die woord van die Here sê dit vir ons om ons te beskerm want die woord van die Here sê vir ons die loon van die sonde is die dood. En die loon van dwaasheid is dwaasheid, is sotheid. Die woord van die Here sê dit vir ons. So hy doen dit om ons te beskerm. En wanneer mense eers besef en wanneer 'n wanneer 'n persoon wat dwaas gehandel het, eers kan besef maar luister hier. Die die woord van die Here is daar om my te help, om my te beskerm sodat ek nie my myself seermaak nie, sodat ek nie nie myself indoen nie, sodat ek nie myself ten nagkom nie. Dan besef ons eintlik maar wat hoe lief God ons werklik het. Want hy sê nie vir ons hierdie goeters net om ons te restrik nie. Hy gee vir ons sy woord en hy sê vir ons leef heilig en hy sê vir ons tree wys op om ons te beskerm want die loon van die sonde is die dood kom maar gou vir 'n voorbeeld gee van wat jy saai sal jy maai as jy jouself dronk drink en jy klim in 'n kar en jy gaan jag wat gaan gebeur jy gaan ongeluk maak jy gaan jouself dood maak jy gaan jouself dood vir ongeluk die loon van die sonde is die dood jy het met dwaasheid gesaai jy dwaasheid gemaai as jy as jy gaan rondslaap en jy horeer en jy en wat die woord van die Here sê, ehm um, die die huweliksbed moet rein en onbesmet wees. Beteken daar's nie tyd, daar's nie plek vir horeerders en vir meer as een maatjie en vir hierdie goed nie. God het hulle gemaak man en vrou, een. En um, maar as daar horeerdery is en as daai hierdie tipe goeders is, wat gaan gebeur? Jy gaan rondslaap, jy sal uitskryf wat gaan gebeur. Jy gaan doodgaan. Die loon van die sonde is die dood. Jou huwelik gaan op je rotse wees. Al hierdie tipe goed Daar gaan want want wan, wan, waar kom daai goed vandaan? Dit kom van die vyand af en die diif kom net om te steel, te slag en te verwoes. Hy kom om jou te vernietig. En mense is ongehoorsaam. Hulle dink net, "Ag man, en op die einde van die dag dan verbrand hulle hulle eie vingers." Onthou jy wat ek mos gisteraand ook gepraat het? Ek het gesê baie mense bring hulle self in die moeilikheid. Ehm uh, self dwaasheid uit, uit hulle self uit en dan op die einde van die dag blameer hulle die Here vir hulle eie dwaasheid. En dis hoekom dit alles lay. Spreuke 13. Spreuke 13. Ag skus, Spreuke 15, nie Spreuke 13, nie Spreuke 15, ekskuus julle. Spreuke hoofstuk 15 en ons gaan daarso lees in vers 14. Spreuke 15 vers 14. Die hart van die verstandige soek na kennis, maar die mond van die dwaase gaan met sotheid om. Hoorie, die hart van die verstandige soek na kennis, maar die mond van die dwaase gaan met sotheid om. Meng jy met die varke en die afwenge met die semels en die varke sal jou opvreet. So meng jy met die semels, die varke gaan jou opvreet. Dis basies wat hy, hy sê. Die hart van die verstandige soek na kennis. Is die hart van die verstandige waar gaan ons absolute kennis kry? Waar gaan ons kennis kry? In God se woord. Waar gaan ons wysheid kry? In God se woord. So die hart van die wyse gaan God se woord ondersoek om kennis op te doen. Maar wat doen die sot? Hy verag dit. Hy gaan met sotheid aan. Hy gaan soek dit in die wêreld. Hy gaan soek dit op verkeerde plekke. En kyk hierso wat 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 sê dit die hart van verstandige soek na kennis, maar die mond van die dwaase gaan met sotheid om. En weet jy wat 'n wyse persoon is altyd gewillig om te leer. 'n dwaasige persoon stel nie belang om geteag te word nie. 'n dwaasige persoon is anti-teachable. Hy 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 hou, hy hou by sy dwaasheid. Hy is nie leerbaar nie. Hy het nie 'n leerbare gees nie. Hy sal hy sal alles wat as jy as jy hom wil reghelp, sal hy alles vat as kritiek. Hy sal alles vat as negatief. Hy sal alles vat as sleg. En weet jy, dit is 'n dwaas wat so handel dat as as 'n wyse persoon luister na raad. 'n 'n wyse persoon sal 'n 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 kundige besluit neem oor sake. Hy sal nie net hals oor kop dinge 'n dinge doen nie. 'n 'n wyse persoon sal altyd leer. Hy sal altyd na kennis en na waarheid soek om te kan groei. Nie net in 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 die wêreld, maar ook in God se woord, ook in kennis. Hy wil groei in die Here, hy wil geestelik groei. Hy wil dieper groei in die Here. Maar wat doen 'n dwaas? Hy verag dit. Weet jy, ek kry op 'n dag ek sê maar as jy praat selfs in die geloof Ehm um, as ons kyk in, in in die selfs in die geloof en ons werk met met baie snaakse geloofsgroepe en ouens wat gel, snaakse geloofsiedings het en goeters en dan in die oomblik as jy met hulle begin praat hulle hulle sal erken met hulle mond maar dit wat jy sê is die waarheid maar hulle hou vas aan hulle sotheid want waarom want hy is onleerbaar want dit is dis ongelukkige groot is en dan sê die Bybel moenie jou parels vir die varke gooi nie Spreuke 10 Spreuke hoofstuk 10. En ons gaan daarse so lees in vers 14. Die wyse lê kennis weg, spreke 10 vers vers 14. Die wyse lê kennis weg, maar die mond van die dwaase is 'n ondergang wat naby is. Die wyse het kennis weg, maar die mond van die dwaas is 'n ondergang wat naby is. En dan ook Spreuke 18. En ons gaan daarse so lees in vers 7, Spreuke 18. En ons gaan daarse so lees in vers 7 en vers 8. Die mond van die dwaas, hoorie, is sy ondergang. Die mond van die dwaas is sy ondergang. En sy lippe is struk vir sy lewe. Hoorie, hy praat homself in die struk in. Die woorde van die kwaadstoker is soos lekker nye. En dit gly af na die kamers van die binneste. Ek wil gou gou nog 'n ding aanspreek, nê. Mense wat so lyk like om te skinner, nê. Jy's dwaas. Die woord van die Here sê jy's dwaas. Die mond van die dwaas is sy ondergang. Want hulle loop as hulle stories uit vertel en loop en skinder en hulle loop en mense sleg maak. Dis 'n dwaas wat so maak. Maar dan die persoon wat wat luister na die kinderstories. Die persoon by wie daar geskinder word, die persoon wat luister na die kinderstories. Wat sê hy? Die woorde van die kwaadstoker is soos lekkernye. Dis mos lekker om te luister as iemand van iemand anders te skinder. Dis mos lekker om te hoor hoe ander sleg gemaak word. Jy weet om al die juicy inligting mos nou te kry. Jy weet. En in om almal sleg te maak en dan dis mos so lekker om hulle sê mos jy druk jou neus in almal se sake in, né? Nou, dis mos so lekker om alles oor almal se mens so neskuierig oor almal se besigheid. As jy die woorde van die kwaadstoker is soos lekker, net nou, dit gly af na die kamers van die binneste. Dit gly af na die kamers van die binneste. Wat saai jy in jou hart? As jy na kinderstories gaan staan en luister, wat saai jy in jou hart? Jy's net so skuldig soos hy dwaas. Jy's net so dwaas soos wat hy dwaas is wat die kinderstories verkondig. Want die woord van die Here sê dat dis 'n gruwel in God se oë. Hou gelees bietjie daar in Spreuke 6. Dis 'n gruwel in God se oë, mense wat tweedraag, saai mense wat leuns uitstrooi. Wat skinner? wat dis 'n dwaas wat so maak. Die dwaase tong bring hom tot te val. Weet jy hoeveel mense het al uit al in die moeilikheid gekom as gevolg van skinder. Weet jy hoeveel mense het al in die moeilikheid gekom as hulle stories aanraap? Weet jy ek het 'n oulike ding wat ek doen met my kinders. As die een kom, "Pa pa pa, my sussie, jy gaan ons sê ek wil R2 hê." Soek jy R2 vir vir stories aanraap. Nou, ek hoop net hulle raak nie eendag slim en dan vat hulle die R2 en dan word hulle baie ryk nie, maar <laughs> nie te min. Maar die beginsel is net hy wat luister nas kinderstories. Hy wat daarin sit. Hy's net so skuldig soos die een wat skinder. Ek wil vir jou sê, weet jy wat, as iemand weer by jou kom en by jou 'n kinderstorie wil kom vertel van iemand. Weet jy wat moet jy doen? Sê vir hom, "Boue, wag 'n bietjie. Kom ons bel gou daai ou. Laat hy saam is hierso en dan praat ons saam vir hom." En dan kyk jy 'n bietjie wat gebeur. As hy skinner, sê, "Skinder, sê sy naps daai skinder, jy is die duiwel se se omroeper." Dis absoluut die waarheid. Dis absoluut waarheid. Maar hoor wat sê hy hierso. Die mond van die dwaas is sy ondergang. Nou hoeveel mense het al in die moelikheid gekom van skinder? Hoeveel? Hoeveel mense het al huwelike opgebreek deur stories aanraak? Hoeveel? Weet julle wat wat as my hartseer nê? En 'n voorbeeld hiervan van sensasie. Kyk ons in die media vandag. Die meeste van die tydskrifte en van die goeders vandag soek dit soek dit sensasie. Hoeveel bekende mense as ek dit nou so kan sê, se huwelike is al verwoes en is al is al uitmekaar uitgeruk net deur sensasie deur kinderstories. En mense vergryp hulle aan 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 hierdie stories. Hulle vergryp hulle aan hierdie om nou te lees oor hierdie goed. En mense, dit is dwaas. Want jy wat jouself verheug aan 'n ander persoon se seer, ek wil vir jou sê jy's dwaas. Daar's iets nie reg met jou nie. En ek sê dit met baie respek. As jy jouself verlekker aan 'n ander se ondergang en 'n ander se se seer kry. Dit is nie die gesindheid van Christus nie. Prys die naam van die Here. Kom ons gaan kyk verder daaroor. Spreuke hoofstuk 12. Ons gaan dan eens na Spreuke hoofstuk 12 toe. Spreuke 12 en ons lees daarso in vers 15. Die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë. Hoor hysop. Die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë. Maar die wyse luister na raad. Die dwaas laat sy drif op die daad bekend word maar die skrandere verberg skande. Nou ek wil net eers te praat oor vers 15. Die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë maar die wyse luister na raad. Dis wat ek al gesê het 'n dwaasige mens luister nie na raad nie. Hy sal nie raad volg nie. Hy sal nie raad vat nie. As iemand hulle sou waarsku oor 'n verkeerde weg of 'n verkeerde besluit, sal hulle hulle self opprak, hulle sal kwaad raak, hulle sal hulle sal dit sien as 'n aanval. Hulle is alsomer mense wat wat wil raad gee, sommer sê ag man mind your own business, jy weet, sulke tipe goed. 'n Dwase persoon wanneer jy hom probeer regop, wanneer jy sien hierdie persoon gaan sy kop stamp, hulle gaan seer kry en jy probeer laat hom dit sê, maar luister, jy moenie dit doen nie. Wat gebeur? Weet jy, daar was 'n geval gewees waar wat ek ook 'n hele paar jaar terug mee gewerk het wat die persoon na my toe gekom en gesê het maar weet jy pastoor ek het, ek het nou raad nodig hierso hierdie hierdie ding hierdie belegging waaraan ek nou my geld kan belê. Um in die rentekoers is so wonderlik en die, en alles is so goed en dit is so wow en ek gaan nou soveel geld kan terugmaak as ek nou hierdie my pensioengeld nou daarin belê en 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 net vir die persoon gesê anything en hoor nou hier anything that sounds too good to be true usually is bedoelene van Enigiets wat te goed klink om waar te wees is net dit wat dit is. Dit is 'n fee verhaal. Dit klink te goed om waar te wees. Dit is 'n dit is en ek het vir hulle gesê wees versigtig want gewoonlik sulke goed is dit iets ek ek vertrou nie sulke goed nie. En wat gebeur? Hulle het, hulle het, hulle geld lê wou die geluister het na raad nie. Almal het hulle het vir hulle gesê moed dit te doen, jy moet dit nie doen nie, die mense het nie geluister nie. Wat het gebeur? Op eendag het hulle alles verloor. Want die die dwaas luister nie na raad nie. Sy weg is reg in sy eie oë. Weet jy, 'n dwaas volg altyd sy eie kop. Hy volg hy volg altyd sy eie kop. Hy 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 doen wat hy wil. Hy sê maar so gebore, so glad staan, dis wat ek gaan doen. Ek volg my eie kop. Niemand sal vir my sê wat ek moet doen nie. Het julle al hierdie ding gehoor as iemand vir julle? Man moenie vir my sê wat ek moet doen nie. Mhm. Mm dis wat die Bybel sê. Die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë. As jou vrou vir jou sê My man moenie nou vanaand gaan staan en kyk. Man moenie vir my sê wat ek moet doen nie. Of vrouens, as jy half 10 in die aand jy wil uit voetër hier na iemand toe en jou man sê vir jou, my liefie, jy kan nie nou uitgaan nie, dis te laat in die aand. Man moenie vir my sê wat ek moet doen nie. Hæ, julle kim ons daai ene. Ja, hy sê dit omdat hy omgee vir jou mevrou. Hy sê dit omdat hy lief is, hy weet dit is gevaarlik. Dit is bly in Suid-Afrika, maar nee, tannie volg maar sy eie kop. Jy hoor wat ek vir jou sê, selfs hulle die manne ook. Al wanneer my vrou net vir my, wanneer ek vir my vrou dit sal sê, is dan moenie vir, so vir my sê wat ek bedoel nie. Sy voms jy jy mag nie gaan visvang nie. Nee, ek tergende. Gewoonlik sal sy vir my sê, ek kom saam. Gelukkig lyk like my vrou visvang. So, Naps, ek en jy nog, so by the way, net so 'n bietjie van die rekord af. Ek en jy moet nog bymekaar kom. Ek skuld jou nog 'n 'n visvang trip, né. Nee, ons moet 'n bietjie gaan visvang, my, my maat. As hy prys die naam van die Here. Die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë maar die wyse luister na raad. Nou, die volgende een wat aangaan, vers 16, daar so inspreuke 12 vers 16. Die dwaas laat sy drif op die daad bekend word, maar die skrandere verberg skande. Dis daai ding, ek het gisteraan ook al van gepraat, van iemand wat hom so vinnig kan strip. Wanneer wanneer jy dink kom en dan strapp hulle hulle sommer so vinnig. Maar ek strip my sommer, jy weet dan hy verloor sy hier meer en hy raak sommer aggressief. Jy weet En dan sê 'n dwaas laat sy drif op die daad bekend word. Dan kyk wat gebeur. Wat is die wat, wat waarna toe lei dit? Hy sê, maar die skrandre verbergskande. Want wanneer jy jou drif so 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 op die daad bekend maak, wanneer jy jou dadelik jou meer so verloor, wat gebeur? Dis gewoonlik wanneer jy jou so dat so in plain Afrikaans gaan sê, want ek praat met plain Afrikaans mense. Dis wanneer jy jou naam plank. Dis wanneer jy jou naam met 'n met 'n lepel slaan. As jy dit so sal noem. Is dus jy's wanneer jy op die drif jouself nie kan beheer nie, want jy geen selfbeheersing kan toepas nie. En dit is daar waar die woord van die Here sê die dwaas laat sy drif op die daad bekend word. Spreuke hoofstuk 17. Spreuke hoofstuk 17. En ons gaan daarse so lees in vers 21. Spreuke 17 vers 21. Dan sê hy, "Hai watter dwaasverwek, vir hom sal dit 'n bekommernis word en die vader van die dwaas sal nie bly wees nie." Ooh, hierdie is. Nou wil ek 'n bietjie met die kinders praat met jong mense. Kyk hier, so, "Hai watter dwaasverwek. Vir hom sal dit 'n bekommernis word." Hoor nou mooi, wie is die persoon wat die bekommernis gaan kry? Die ouers, né? En die vader van die dwaas sal nie bly wees nie. Wat doen 'n dwaase kind? Hy maak die ouers harte seer. Hier wat ry er bys aansluit, gaan ons na Spreuke 10 toe. Spreuke hoofstuk 10 vers 1. Hy sê: "’n e Wyse seun verblei die vader, maar 'n dwaase seun is 'n bekommernis vir sy moeder." Jy weet, kinders wat dwaas optree, hulle bring baie baie bekommernis en slapelose nagte en bekommernis en hartseer in 'n ouer hart. 'n Kind wat dwaas optree, 'n kind wat nie luister na raad nie, 'n kind wat impulsief optree, 'n kind wat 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 sy eie kop volg. Wat nie luister man, ag man, wat weet my, maar my ma en my pa is oudtyds. Wat weet hulle? Ek gaan vir jou sê, ek het ook so geredeneer toe ek jonger was. Vandag sê ek eintlik dankie want vandag in my eie lewe pas ek baie van my ouers se wysheid toe wat ek by hulle geleer het. Maar daai tyd het ek gedink hulle is oudtyds. Hulle is jy verstaan. Maar die lewe is nie altyd maklik nie. En 'n ouer sal nooit 'n kind wil sien seerkry nie. 'n Ouer sal nooit 'n kind in die afgrond wil aflei nie. Ek ouer, ek praat van 'n ouer wat werklik ergenien lief is vir sy kind, wat regtig omgee vir sy kind. Ek praat nie van 'n ouer wat vir sy kind sal, wat vir sy kind nie leer van die Here nie, maar eerder vir sy kind leer waar is die drankbottels of waar is die sigarettes of waar is dit. Dit is nie hoe jy 'n kind grootmaak nie. Maar 'n ouer wat sy regtig sy kind liefhet. Hy wil nie sien hulle kinders moet seer kry nie, hy wil nie sien hulle kinders moet onaangekom word nie. Maar wat doen 'n dwaase kind? 'n Kind wat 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 optree buite kan die woord van die Here want onthou wat sê die woord van die Here? Die dwaas in sy hart, daar is geen God nie. So die persoon wat nie optree en nie wandel volgens die woord van die Here nie, is 'n dwaas. Hy tree dwaas op. Hy sal hy sal dwaas se goed aanvang. Kinders wat dwaas optree, bring baie harts hartseer, baie smart, baie bekommernis oor hulle ouers se se lewens en baie slapelose nagte weet jy hoeveel ouers in die aand hulle hulself aan die slaap as gevolg van dwaasë kinders dat hulle dat hulle hulle eie koppe volg, hat nie luister na raad nie. Weet jy hoeveel kinder, kinders, hoeveel euh, kinders, ehm jong mense en ek praat spesifiek van jong mense en kinders. En onthou nou, as jy as jou ma en jou pa nog lewe al is sy al getroud, al is hy wat, jy bly nog steeds hulle kind, nê. Nou, ek praat nog steeds daarvan, so selfs al het sy al getroud, al is sy al, al in die huis uit, al is jy wat, jy bly nog steeds jou ouers se kind. So die as jy nog steeds gaan dwaas optree in daai opsig, bring jy nog steeds daai hartseer oor hulle. Jy bring nog steeds daai slaaplose nagte oor hulle. Want jy weet jy hoeveel met hoeveel ouers kry ek te doen wat vir my sal sê my soos hulle kind, my seun, my dogter, ehm um, is al so oud, maar weet jy wat ek is so bekommerd oor hulle, ek is so bevrees vir hulle. Hulle ken nie die Here nie, hulle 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 wandel dwaas hulle ding gaan en hulle slaapeloos in die nag, hulle pleit by die Here vir hulle. Baie ouers leef in soveel hartseer, in vrees oor hulle kinders se lewens, in angs en bekommernis wat eers nodig was sy wanneer haar kind streed dwaas op. Dit gaan baie keer hierdie kinders teen God se woord. Hulle luister nie na die ouers se raad nie. Wanneer die ouers sê pas op, jy gaan jou kop stamp, hulle luister nie. Hulle tree rebels op. Hulle hulle voet ver voor hulle eie rigting. En weet jy op die einde van die dag wat sê die woord van die Here? Hy sê op die einde van die dag 'n dwaas kind stel sy ouers in die verleentheid. 'n Dwaas kind kan op een of ander dag se ouers skaam maak. Hulle moet met 'n beskaamde gesig staan. Weet jy hoeveel ouers het met 'n met 'n beskaamde gesig gestaan vir 'n kind wat toegesluit is deur die, die polisie in hulle selle omdat hulle onbegeonde goeders gedoen het. Hoeveel ouers het al uit al slaaplose nagte hulle self in die slaap gehuil omdat hulle nie weet waar as hulle kinders is wat hulle doen nie. Die kinders wat hulle lewens so weggooi. Jy weet, alles is ons hip. Alles is mos cool, alles is mos. Weet jy wat? As dit nie volgens God se woord is nie, gaan daai goed jou skade berokken. Maar kinders dink mos dit is nie cool nie. Jy weet, by einde van die dag bring hulle hulle ouers in die verleentheid. Spreuke 26. Ek ons kan 'n hele lesing. Ek het 'n lesing ek het 'n lesing gedoen in my in my ehm um, orde van God reeks. Ek moet gaan kyk oor die tug van kinders by the way. Maar in elk geval, Spreuke 26 vers 8 spreuke 26 vers 8. Soos een wat 'n klip in 'n slinger vaspin, so is hy wat eer gee aan 'n dwaas. Noorde mooi, dis iemand wat 'n dwaas amnisie gee, nee. Soos een wat 'n klip in 'n slinger vaspin, so is hy wat eer gee aan 'n dwaas. Kom ons gelees daarse so in in vers 10 ook. Hy sê, soos 'n skitter wat alles 'n gevaar bring hy hier, as hy wat 'n dwaas huur, sowel as hy wat verbygangers huur. Weet jy wat as jy saam met 'n dwaas stem, As jy aan 'n ander persoon se dwaasheid goedkeur, is jy net soos. As jy 'n dwaas amnestie gee om dwaas op te tree, dan is jy maar net so dwaas. Want weet jy wat doen daai dwaasheid? Op einde van die dag, hulle skiet hulle self in die voet. Hulle skiet hulle self in die voet. Want baie keer gee mense aan 'n dwaas die amnestie om dwaas op te tree. En wat hierdie gedeelte ook vir ons sê, jy kan 'n dwaas nie vertrou nie. Jy kan jy kan nie aan 'n dwaas iets gee om op te bou nie. 'n Dwaas sal alles afbreek wat jy opgebou het. Ek praat van geestelik, ek praat van fisies, aan elke aspek van jou lewe. 'n Dwaase mens sal nie iets laat groei nie. Hy sal nie iets vorentoe vat nie. Hy sal altyd 'n ding tot 'n val bring. Daar sal nooit seën wees op 'n dwaas se arbeid nie. Hoekom? Want as dwaase optredes. En baie mense gee aan 'n dwaas die amnestie om hom te doen. En dan wil ek vir jou jy sê, jy's net so dwaas om 'n dwaas te vertrou. Spreuke 28 vers 26. Ek weet dit klink harde, harde woorde, maar hierdie is die realiteit. Spreuke 28 Dit ons gaan daarse lees in vers 26. Wie op sy eie hart vertrou, hy is 'n dwaas. Maar hy wat in wysheid wandel, word gered. Wow. Hy wat op sy hy wat op sy eie hart vertrou, hy is 'n dwaas. Maar hy wat in wysheid wandel, word gered. Dit sluit aan by wat Spreuke 3 sê, 'n baie bekende spreuk. Spreuke hoofstuk 3. Na gloeiën hulle 'n mooi lied hierso. Spreuke hoofstuk 3 ons gaan alse so lees vanaf vers 5. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkwik vir jou gebeente. Wow. Jy sien as jy jou eie kop volg sê die Bybel as jy dwaas. Die Bybel sê ken die Here in al jou weë. Dit beteken hoe moet ek en jy optree? Hoe moet ek en jy leef volgens die woord van die Here? Ek en jy ons riglyn is die woord van die Here. Dis wat Psalm 119 vers 105 sê. U woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. As ek wil weet hoe moet ek optree? Die woord van die Here gaan vir my die antwoord gee. As ek al weet wat om te doen, die woord van die Here gaan vir my die antwoord gee. As ek raad nodig het, die woord van die Here gaan vir my die antwoord gee. As ek as ek as ek vertroosting nodig het, as ek as ek krag nodig het, as ek wysheid nodig het, die woord van die Here gaan dit vir my gee en die Bybel sê ken die Here in al jou weë. Maar met in vandag se tyd, dit is dwaas om nie die Here in al jou weë te ken nie. Baie mense sal hulle weer aan die Here bekend maak en hulle wil verwag die Here met inskakel by hulle weer. Plek stad hulle inskakel by God se weer. Jy sien wat God sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Jy sien God, ek het dit aan 'n ander lesing ook ook gesê dat God soek jou hart. Hy soek nie net jou hand. Hy hy, hy wil nie mense met net sy hand soek nie. Hy wil hê mense moet sy hart soek. En daarom as jy jou eie kop volg, gaan jy tot 'n valkom. Ken God in al jouwe. Ek wil vir jou sê, selfs die klein besluitjies wat jy neem, selfs die klein goedjies wat doen, die manier hoe jy met jou man en jou vrou werk, die manier hoe jy met jou kinders werk, die manier hoe jy met jou mededers werk, met jou met jou met jou, jou werksnemers, uh, met jou medewerkers, met jou mede gemeentelede, met jou vyande selfs. Wat sê die woord van die Here, hoe moet ek hulle behandel? Jy sien wanneer ek dit nie doen nie, dis wanneer ek dwaas word. Wanneer ek buitekant God se woord optree en dan kom hy vers weer wat hy sê die dwaas sê in sy hart daar is nie 'n God nie. So dit kom ook daarop neer wanneer ek nie leef volgens die woord van die Here nie, volgens die insigsels van die Here nie. Dan bestempel die woord my as 'n dwaas. Want dan bring ek dit oor myself. Mense, dit is hard, maar dit is die realiteit. Dis hoet is hy God wil hy ons met 'n met 'n oop kop wandel. God wil hy ons met inwyses het want hy sê wees waaksaam. En bid altyd deur. Jy sien ek en jy moet waaksaam wees. Spreuke 3 en as gaan ons daarso lees vanaf vers 13. Gelukkig is die mens, hoorie. Gelukkig is die mens wat wysheid gevind het. En die mens wat verstand verkry. Hy sê gelukkig is die mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry. Waar vind ons wysheid? Wysheid begin met die dien van die Here. Gelukkig as jy mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry want die verkryging daarvan is beter as die van silwer en die verwerwing daarvan beter as van goud dit is kosteliker as korale en al jou kleinode kan daar nie mee vergelyk word nie wow wat die woord van die Here sê wysheid begin meridin van die Here. Die dwaas sês haar daar is nie God nie. Hy wat nie wat nie die Here dien nie. Hy wil nie die woord volg nie. Hy is dwaas. Maar wysheid begin met die dien van die Here. En wanneer ek God se woord in my lewe begin toepas, wanneer ek dit begin leef, die beginsels begin leef wat die Here my geleer het in sy woord, begin optree uh, soos wat die Here my gesê het, om nie dwaas te wees nie. As jy gelukkig is die mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry, want die verkryging daarvan is beter as die van silwer en die verwerwing daarvan beter as van goud. En dit is baie kosbaarder as korale, kosliker as korale en al jou kleinoder kan daarmee nie vergelyk word nie. Wow. Prys die Here. Wysheid begin met die dien van die Here. En dis waarmee ek vanaand hierdie lesing wil afsluit. So wat ek wil sê en ek het gelukkig gister die vorige lesing oggend kyk wat ek deel 1 gepraat het hierdie is nou vanaand deel 2. Maar wysheid begin met die dien van die Here. Wil jy as 'n wyse beskou word en bestempel word deur die Here? Dien die Here, ken sy woord. U woord is 'n lamp vir my vir my voete. Dis 'n lig vir my pad. Die woord van die Here is vir ons gegee. Dit is dit is nodig vir vir weerlegging, vir leering. Die woord van die Here is kosbaar. Dit is dit is dis dis ons bron. Dis ons basic instructions. Ek sê altyd vir mense, die woordjie Bybel in Engels is Bible. Basic instructions before leaving earth. Dis ons instruction manual. Dis wat die Here vir ons gesê het, dis wat ek wil hê julle moet doen. Dis hoe ek wil hê julle moet leef. Volg my woord. Gelukkig is die mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry. Ek wil jou vanaand sê, moenie dwaas optree nie moenie 'n dwaas antwoord na sy sotheid die sodat jy net word soos hy nie wees wys en tree met wysheid op stap hierdie pad met wysheid ek glo met my hele hart ons is so naby aan die koms van die Here ek glo dit met my hele hele hart en dis nou die tyd om waaksaam te wees net soos daai 10 maagde om nie dwaas te wees nie Fai was dwaas. Hulle was onverstandig. Hulle het nie die hulle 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 het nie olie gehad vir 'n lamp nie. Bedoel hulle die Heilige Gees het hulle nie geref. Daai olie is simbolies van die Heilige Gees. Hulle het nie die Heilige Gees gehad. Hulle het hulle het nie ag geslaan op die leiding van die Heilige Gees nie. Hulle het nie ag geslaan op die woord wat gesê het wees waaksaam nie. En hulle is aan die slaap gevind en toe die bruidegom kom dis hulle aan nie slaap gevind dat hulle nie olie gehad nie en toe sit hulle laat om te gaan soek moenie laat dwaasheid jou ondergang wees nie moenie laat dwaasheid jou tot 'n val bring nie wees wys gelukkig is die mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry amen vader baie baie dankie vir hierdie woord vanaand baie baie dankie Here vir die kosbare woord wat u vir ons gegee het Here om ons te leer om wys op te tree om nie dwaas te wees nie. Vader, ek wil bid dat U ons sal lei deur die Heilige Gees dat ons in wysheid sal wandel. Here salf en seën hierdie woord vanaand in die almagtige naam van ons koning Jesus. Heilige Gees, sal U die naprediker wees van hierdie woord dat dit op ons hartskamers geskrywe sal word. Here, dit ons sal wysheid gaan soek want Here ons het vanaand besef wysheid begin met die dien van die Here. Jy reggie aan al die lof, al die eer, al die aanbidding in Jesus naam. Amen. Ek hoop hierdie boodskap het julle gebless. Ek hoop gister se boodskap het julle gebless. Hierdie is nou deel 2 gewees. Ek hoop albei hierdie boodskappe was vir julle 'n seën gewees en dat julle iets geleer het en dat dit julle weer bemoedig het om die wysheid van die Here te gaan soek. Ek wil julle sê baie baie dankie vir almal wat ingeskakel het. Baie baie dankie vir julle wat ons boodskapies uitstuur. Baie dankie vir julle wat vir ons bid iem um, gele wat ons opdra vir die Here baie baie dankie. Um ek bid ook vir elkeen van julle wat op my sentlyste is, bid ek elke dag. Baie baie dankie. En ek dankie vir julle wat ons bediening ondersteun wat ons ook in staat stel om die mense daar buite te bereik. Um ons werk saam vir Jesus Christus. Ons werk saam vir sy koninkryk want dit gaan oor Jesus. Julle met 'n baie baie awesome aand te. Mag die Here julle in oorvloed seën. Mag julle al die, die die lof en eer van die Here ervaar en mag sy vrede met julle elkeen wees in Jesus naam. Amen.